Goeiedag, my naam is Kelvin en ek is deel van die Maskryfspan. Meeste mense ken Maskryf vir hulle traditionele slotaksie jaggewere. Vandag het ek goeie nuus vir julle. Vandag bring ons vir julle die Maskryf Tactical. Ons Maskryf Tactical kom in 3 verskillende kalibers. Ons het 223 Remington, ons het 300 Blackout en ons het 7.62x39 of beter bekend as die AK-47 kaliber. Maskryf Tactical kom in verskillende looplengte. Ons het 'n 7-duim loop, 'n 10-duim loop, 'n 12-duim, 'n 14 en 'n 16. So in ander woorde, Maskryf het 'n wapen vir enige situasie. Ons gaan nou die Maskryf Tactical skiet en hom deur sy passie sit en vir julle wys wat kan hy doen. Nou ja, binnenkort landwyd beskikbaar.